Sitte verdien jy genade, hier aan mense genade te betoon. Nie, glad nie. As jy vergifnis kan bekom, jy te vergewe, want jy mos nie vir Jesus in jou lewe nodig nie. As jy vir sondes kan betaal, hier anders hulle sondes te vergewe, want het Jesus ons onnodig in die kruis gesterf. Jy sien, as verlossing te vind is in jou eie pogings, dan beteken Paulus se woorde niks, wanneer hy sê, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dis 'n gawe van God. Verlossing, vergifnis, is iets wat die Here gratis aan ons skenk. Maar as dit dan so is, waarom bid jy en vra Here, vergewe my sonde? Broer en suster, omdat jy ook ander mense verwag om dit aan jou te doen. Jy verwag van hulle wat jou iets skuld, van jou kinders. Ja, as een kind te reel in die huis verbreek of oneerlik is, dan verwerp jy hom nie. Jy jaag hom nie die huis uit weg nie. Maar jy verwag van jou kind om te erken dat hy verkeerd was. Jy verwag van hom om verskoning te vra. En totdat dit gebeur, is die verhouding tussen jou en jou kind nie reg nie. Ja, daardie verhouding lei daaronder. En dis wat gebeur met ons verhouding met God. Om jou skuld voor God te bely, herstel jou verhouding met hom. As jy jou skuld bely, dan verander dit nie jou status as hy kind nie. Nee, broer en suster, dit verdiep net jou verhouding met hom. Iemand wat nie sy skuld voor God kan bely nie, is so stout kind. Maar jy weet, jy is God se kind. Maar jy wil nie met hom daaroor praat, jy vermy hom. Jy word soos daardie dogter wat die kamer instorm en die deur toeslaan. Of soos daardie seun wat uitstorm. Jy word soos 'n kind wat jou broer aan die bors gryp om rondstamp en om sleg sê. Wanneer jy jou sonde voor God erken, dan is jy soos daardie graad eentjie wat voor die juffrou staan met 'n verbroude tekening. Jy weet jy het oor die lyne ingekleur en jy vra om skoon bladsy om die ding reg te doen. En my suster, sal die juffrou ooit daardie graad eentjie se versoek weier? Die antwoord is ja, sy sal. Sy sal dit doen as sy sien daardie kind het 'n oomblik tevore 'n ander kind 'n skoon bladsy geweier. Hier staan ons met 'n eenvoudige voorbeeld. Maar dit sê vir ons iets van wat Jesus bedoel wanneer hy sê, as jy ander mense hulle oortredings vergewe, sal jy hemelse Vader julle ook vergewe. Behandel my, Here, soos wat ek my naaste behandel. Luister mooi wat jy sê as jy dit vra. Behandel my, soos wat ek ander mense behandel. Gee vir my wat ek ander mense gee. Gee aan my daardie vrede wat ek aan ander gee. Laat my daardie verdraagsaamheid geniet wat ek ook aan ander mense gee. Ek kan maar gaan kyk, broers en susters, in elke gemeente is daar nie mense wat aansteeklik is in hulle vreugde. Maar ongelukkig ook hulle wat ander wegstoot. Die een persoon is dankbaar oor alles wat hy ontvang en die ander een vind met alles fout. Albei van hulle is kinders van God. Maar
een sien die reënboog, ander een sien die reën en die donder weer. En wat is die verskil? Die een sê, ek vergewe jou, die ander een sê, ek is kwaad. En almal moet dit weet. Ek is kwaad en jy moet dit ontgeld. Lukas 6, vers 36 en 37 sê Jesus, spreek vry en julle sal vrygespreek word. Gee en vir julle sal gegee word. En dit, broers en susters, is die verskil. Maar kyk gerus om jou na ander Christene. Dalk is dit nie so suur soos hoe baie ander mense nie. Waarom is dit so vol vreugde en waarom is dit so vriende? Ja, dalk verstaan ons nou wat die Here vir ons sê. Gee God nie dalk ook vir jou wat jy vir ander mense gee nie? Gee vrede en jy sal vrede in jou lewe beleef. Gee vergifnis en jy sal vergewe word. Vergeef ander en jy sal die hart en die woede wat jou opvreet laat los. Liefdes in die Here, wat Jesus ons leer om te bid oor vergifnis, dit beteken glad nie dat dit 'n voorwaarde is vir God se vergifnis van ons sonde nie. Die feit is dat ons in Christus sonder voorwaarde vrygespreek is van ons skuld. En dit het niks te maak met ons vergewingsgesindheid nie. Maar luister mooi, die Here sê as ons nie wil vergewe nie, dan maak God met ons, soos wat ons met ons kinders maak. As jy nie daar die lekkers wil uitdeel, wat die Here vir jou gegee het nie, ontvang jy ook nie lekkers terug nie. Met ander woorde, as jy nie vreugde uitdeel nie, moet jy nie vreugde verwag nie. As jy nie vrede in jou lewe najag nie, dan moet jy ook nie vrede verwag nie. Hulle wat nie wil vergewe nie. Want hulle wat nie wil vergewe, soos hulle hemelse Vader vergewe nie. En het nooit opgehou om God se kinders te wees nie. Nee, broers en susters, hulle is dit nog. Maar daar skort iets in 'n verhouding met God. Hulle leef ver van God af. Die vonk is weg. Iewers is daar iets nie reg nie. Rede is daar dood eenvoudig wat hulle ontvang, wat hulle ander gee. Ongeduld, onvriendelikheid, afguns, hulle hou toe van die kwaad. Hulle sê dit maar afsit anders vir jy is dit eenvoudig. As jy hier uitkom en jy kom iemand gee wat jou iets skuld, gee dan vir hom dit wat God van jou verwag jy moet gee. Skryf hy skuld af, vergewe hom en jy sal ontvang wat jy graag van God wil hê, vrede en vreugde.